Ek is op my happy place, hier buiten, die grasperk voor ons huis. Het is hier waar ek en die seuns van kleins af baie ure deurgebring het. In 'n sekere sin kan jy sê, dis 'n stukkie van my koninkryk. Ja, die seuns het altyd gesê, die gras is my heiligdom. Dit moet altyd 'n lowergroen dik mat wees. Klein Kara het daardie geheim gou ontdek. As hulle hier by ons stop, dis 'n paar minute, dan sal sy sê, oupa, kom, buite. En as sy hier buite rond hardloop, is het asof sy weet, maar ek is hier saam met oupa en ons is op 'n plek wat vir hom baie belangrik is. Die foto waarmee ek begin het is hier, precies waar ek nou sit geneem. Kara het uitbundig rond gehardloop hier op die gras en die volgende oomblik storm sy my en vlei haar net hier teen my aan. En al wat ek kon doen is, ek kon haar net vashou en ek het aan haar oor gefluister, oupa is baie lief vir jou. Een van die dinge wat ek as kind mee groot geword het, wat ek dink seker een van die grootste wanpersepsies is, is die feit dat ek op pad is na die koninkryk van God. Dat ek eendag daar sal kom en dat daar iewers ver in die hemel is. Dit was een van die bevrydendste oomblikke van my lewe. Toe ek ontdek het, dis gewoon nie waar nie. Die koninkryk van God het begin daardie oomblik toe Jesus op die derde dag uit die dood opgestaan het. En die koninkryk van God het in sy volheid gekom 40 dae later, toe die Heilige Gees uitgestort is. Ek en jy leef in die koninkryk van God elke dag. Waar ons is, waar ons werk, waar ons woon, daar is sy koninkryk. En ek het die behoefte om soos klein Kara, saam met my vader in sy koninkryk te leef, en dit te geniet, en soms die behoefte om net my ook so teen hom aan te vlei, sy omarming te voel, en ja, die fluistering van sy stem as hy vir my sê, ek is lief vir jou. Daar is 'n geheim, en Jesus deel het met ons, Matteus hoofstuk 18, die derde vers. Toe doen Jesus 'n vreemde ding. Hy roep een van die kindertjies wat daar rondspeel nader. Hy laat toe die tussen hulle staan en sê, ek gaan julle nou een van die belangrikste lesse van julle lewe leer. Kyk, julle moet verander en weer soos hierdie kindertjies word. Anders sal julle nooit die binnenkant van my vader se nuwe wêreld sien nie. Dis asof Jesus vir ons kom sê, jy is in my vader se nuwe wêreld, sy koninkryk, maar jy gaan dit alleen kan geniet en beleef, as jy weer in jou hart soos 'n kindjie word. Kara het nie vra nie, sy hart loop hier buite rond, want sy weet sy mag, en sy weet saam met my, wat in hierdie spesiale plek is my oupa, en as ek by hom verby hardloop en ek het die gevoel om sommer net teer om te gaan lê, dan kan ek het doen. Sy arms is altyd oop vir my. En dit moet die gesindheid wees van my en jou hart, waar ons leef, waar ons werk, waar ons woon. Dis ons vader se plek. En ek en jy het 'n vader wat sy arms altyd oop is. En ek en jy kan daardie wêreld geniet, sy wêreld. En ek en jy moet die tyd maak om te gaan stilstaan, om te sê, ek wil net nou terug lê in die arms van my hemelse vader. En ek wil sy stem hoor as hy fluister, ek is lief vir jou. Hemelse vader, hou my vas. Waar ek is, waar ek woon, waar ek werk, daar in u koninkryk, my koninkryk, saam met u. En Here, fluister in my oor, ek is lief vir jou. Jy is my kind. Amen. Mag jy 'n wonderlike week verder hê. Geniet die teenwoordigheid van jou vader in sy koninkryk. Hier en nou. Totsiens.